En dit raak styl, en styl, en styl. Die nuwe meneer Suid-Afrika is onlangs tydens 'n glansseremonie by die Silver Star Casino aangewys. Die finaliste het die geleentheid gehad om mekaar beter te leer ken in die week voor die kompetisie en dit het ook die beoordelaars 'n kans gegee om hulle goed deur te kyk. Die beste was basies toe ons die teambuilding gehad het. Ons het mekaar leer ken en our personalities came out. When I play golf, wow, that's the best experience. I climb mountains, I slide, and I was a Spider-Man, wow. Hierdie week was vir my amazing geweest. Ek dink ek het so baie geleer in 'n kort tydjie en saam met 12 wonderlike ouens, elkeen met verskillende persoonlikhede en iets unieks. This week's been phenomenal. It's been great to get to know the guys a little better. Die groot aand het vinniger aangebreek as wat hulle gedink het. Dit was tyd vir die nuwe meneer Suid-Afrika om sy septer te swaai. Ja, verseker 'n bietjie nerves. Dit is maar, ek dink dis maar algemeen, maar ja, ek is regtig baie baie opgewonde om te kyk wat gaan gebeur. I'm very excited and grateful and filled with gratitude to be here. Ek is 'n bietjie nervous, maar dit gaan vir my meer oor die jy moet dit geniet en as jy dit geniet nie, dink ek, waarom is jy hierso? I'm just going to enjoy myself, let loose and have fun with all the rest of the guys. Mr. SA, besides having good looks, he should have the characteristics of courtesy, integrity, perseverance and self-control. Ek dink hy moet baie plat die aarde wees, hy moet 'n liefde vir die lewe hê. Man of the people, both young and old. Good character and who can be a good example to the young people of South Africa. But having integrity, sincerity. Dat jy positiewe waardes moet hê en dat jy 'n algehele rolmodel moet wees, nie net vir die jeug nie, maar ook vir die ouer generasie. Dit so groot maak, mooi. You can make it interesting and creative. Oh, totaal en alle rolmodel. The greatest ambassador have to take the title. 12 manne wat almal die titel waardig kan wees, maar net een wenner. Die beoordelaars het die talent uitgedun tot die top 5. Pieter Badenhorst, Christopher, Michelle, Pieter Badenhorst, Adrian, Adrian, Andrew Goodman. But that's if it's not me. Die top 5. Adrian Berg, Stefan Richard, David Machaba, Martha Kanyama, Kate Watkinson. Ek wou nog 'n vraag iemand gehad met meer verant. Ek sou sê Suid-Afrika verteenwoordig. En kwalifikasies en brains was vir my nogal belangrik. Minder die vreeslike body beautiful ding, maar meer persoonlikheid. Ons het gesoek vir iemand wat intelligent is, wat enige situasie kan hanteer, wat ons land kan verteenwoordig en wat 'n curveball van 'n vraag kan antwoord sonder om te blik of te bloos. Dis waarvoor ek gesoek het. Ek weet nie of vir Henja gesoek het. Ons het maar vir 'n rolmodel vir Suid-Afrika gesoek. 'n Basiese, die normale man met goeie beginsels, sekere waardes, 'n sekere look. Die look is nog steeds maar baie belangrik. Maar iemand met 'n goeie persoonlikheid, iemand waarna die algemene mens, jeug, ou mense reg deur die hele spektrum toe na kan opkyk. In die derde plek, David Machaba. I'm actually kind of relieved that I got there. I thought I wouldn't get to the top 5 actually, so I'm very, very happy that I managed to get third position. Die finalis in die tweede plek, Chase Watkinson. I'm really excited. I'm happy. It's a relief that it's actually over, but at the same time, I'm really happy with the position I came. En die wenner is Mr. South Africa 2011 is Adrian Dis maar die gewone een persoon met alles. So ons het iemand gekry wat fabulous lyk, wat hom goed kwyt van die dag, wat met mense kan gesels, wat belangstel in die land. En dit is absoluut fantasties. En ons was so unanimous in ons decision. Ek het nog al die voorstel gemaak dat elkeen sy wenner op 'n papiertjie skryf en ingee en wraggies is het almal dieselfde mannetjie gekies. Ek het dit glad nie verwag nie. Om die eerlike waarheid te sê, ek is regtig baie surprised, baie baie opgewonde. Ek gaan verseker my bes te gee vir Suid-Afrika. Ek gaan 'n goeie rolmodel vir die kinders daar uit buite wees en asook vir die groter mense. Ek wil regtig Net 'n goeie rolmodel wees. Dis my punt om 'n rolmodel te wees. En dit raak die styl en styl.